Hallo, ek is Risa van Nader in Eenvoud. Vandag wil ek vir jou 'n ware verhaal vertel wat iemand eendag by ons Bybelstudie vertel het. Ek het net die name van die persone so 'n bietjie verander. Johan het 'n reuse appelboom wat in sy tuin groei. Elke jaar dra die boom die lekkerste groot rooi appels. Een jaar besluit Johan dat dit nou hoog tyd is, dat hy hierdie appels met ander mense deel. Hy voeg toe ook sommer die daad by die woord en pluk 'n hele kattebak vol appels. Daarna ry hy na Maggie se huis toe. Toe Maggie die deur oopmaak, vertel Johan vir haar dat hy graag vir haar van die appels wil gee. Sy moet net vir hom 'n bak gee om dit in te sit. Maggie se oog val op die oondpan wat sy pas gewas het. Sy gee die pan vir Johan en hy maak het vol appels. Daarna gaan Johan na Susan se huis toe. Hy sê vir haar dat hy sy appels met haar wil deel, maar dat hy iets nodig het om dit in te sit. Susan is haastig en sy gryp sommer die halfvol vrugtebak wat in die eetkamer staan om vir Johan te gee. Daar's dus nie veel plek vir appels nie. Volgende gaan na Johan na Anne se huis toe. Toe sy hoor van die appels is sy baie opgewonde. Ek sal al die appels vat wat jy het, kondig sy aan en gee vir hom 'n paar sakke om vol appels te maak. Daar is soveel sakke, dat Johan al die appels wat nog in die kattebak is, vir Anne gee. Daardie aand gaan eet Johan en sy gesin saam met die ander drie se gesinne by 'n restaurant. Die drie vrouens bedank hom vreeslik vir die appels, maar toe Susan hoor dat Anne sakke vol appels gekry het, is sy sommer baie ongelukkig. Ek het 5 kinders, en jy gee my net 'n paar appels. Anne is enkellopend, en sy kry sakke vol, kla Susan. Johan glimlag en antwoord, Ja Susan, jy is reg, maar ek wil julle dames 'n les leer. Ek het vir elkeen gevra om vir my iets te gee om my appels in te sit. Jy het vir my 'n vrugtebak, wat reeds halfvol was, gegee. Ek kon nie nog baie appels in die bak kry nie, maar dit was wat jy vir my gegee het, en dis wat ek vol gemaak het. En het echter vir my 'n klomp sakke gegee om vol te maak. Daar was soveel sakke, dat ek al die appels wat oor was, vir haar kon gee. Jy kon ook al die appels gekry het, Susan, as jy vir my 'n groter houer gegee het om vol te maak. Ons doen so baie keer dieselfde met die Here. Ons vra 'n bietjie, en as ons 'n bietjie kry, is ons ontsteld. Ons kom na God toe met 'n teelepel in plaas van 'n vragmotor. Ons verwag nie dat hy buitensporige gebede gaan antwoord nie, so ons bid nie buitensporige gebede nie. Laat hierdie nou vir jou 'n les wees, Susan. Vra die Here vir groot dinge en verwag van hom om selfs groter dinge te gee. Moenie met 'n teelepel kom nie. Kom met 'n vragmotor. Ek hoop hierdie is vandag vir jou ook 'n les. Moenie kom met klein gebede nie. Moenie kom met 'n teelepel nie. Kom met groot gebede. Kom met 'n vragmotor. Vertrou die Here om dit oorvol te maak. Kom ons bid saam. Here, ons vra so baie keer vir so min. En dan kry ons min en ons is ongelukkig daaroor. Help ons om vir baie te vra en u te vertrou om selfs nog meer te gee. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.